Die idee is om twee hoekies te hê, met ander woorde so 10 en weer 10. En dan met ander woorde jy wil 'n hoek aan elke kant van hier hê. So ek gaan nou net 'n lyntjie afsny dan. Al kom nou sommer net aan 'n plek. En dit is hoekom die hoektaaier belangrik is, want hy kan vir jou daai doen. Maar voordat ek dit doen, het ek nodig om 'n kraalietjie aan elke kant te hê. So daar's 'n kraalietjie aan elke kant met 'n gummy in die middel. OK, so ek sit 'n kraalietjie. Dan sit ek 'n gummy stop. En dan weer 'n kraalietjie. OK. So daar's 'n hoek, kraalietjie, gummy, kraalietjie en weer 'n hoek. Goed, doen weer dieselfde. Dan kom weer die oogie. En ek maak hom. Skalk, gebruik jy ooit hierdie ding of hou boek? Ja, gaan nou kyk wat die, wat se ding moet daai ding hier. Die hoektaaier, ja. Die ou van breinselle nodig vir hom. Ja. Dit raak eintlik baie lekker. Want ek my gewig hier daar gekoek. Laat ek nou lekker droog hom. Ek moet weer begin. Sy, daar gaan skalk, uit die vis. Hy lyk beter as 'n sinvolle byt. Ek sny maar altyd hierdie oukie redelik naby af. As jy 'n wurmpie of so aansit, laat hy maklik is om oor te gaan. Ah, loop ek patroon. Bijna. OK, so daar het jy nou twee hoekies, twee hoeklijntjies, twee kraalietjies met die gummy stop in die middel. Vat jy hierdie oukie, die drie rigting sloopokkie, sit die hoekie aan die een kant in. Die hoekie aan die kant in en die hoekie aan die kant in. Dan sê, trek hom deur. Wat jy dan in effek het, is 'n drie rigting swivel met 'n lyntjie wat aan elke uitkant uitkom met 'n gummy stop in die middel. So, sal jy die vis op hierdie hoek optel en hy trek hom, dan trek hy daai ander hoekie vas daar binne in die daai kant en dan kan hy nie vashak nie, dan sê bo saam met die sinke uit die pad uit, weg van die res af. En daar sê, so dan is dit baie maklik. Trek hom net weer terug. Nou sê, so kan jy ook dan twee verskillende hoeklengtes hengel.